Dag sê seuns en dogters, altyd lekker om weer met julle te praat. Ons gaan onsself vandag die vraag afvra. Is ons dienaars? Ons lees in Lukas 22. Moenie vol hoog moet wees nie. Moenie stry oor wie die belangrikste is nie. Die belangrikste onder julle moet wees soos die geringste en die een wat leiding gee, wat die leier is, soos een wat dien. Is ons dalk snaaks? Dink ons, ons is beter as ander. Dra ons net sekere skoene, of sekere klere, of sekere oorlosies, of reukweerder. Koop ons net by sekere winkels. Party mense dink, hulle is mooier en slimmer as ander. Party spog met hulle mooi huise, of hulle karre, of hulle rykdom, of hulle talente. Is jy 'n leiertjie? Is jy dalk hoofseun of hoofdogter, of 'n groepleier of 'n prefek of 'n kaptein van 'n span? Is jy nederig daaroor? Of is jy baasspelerig en dink dalk jy is nou beter as die ander? Nee, ouens, ons moet eerder ons talente en ons geld en ons geleerdheid laat werk om God se koninkryk op aarde uit te brei. In 1 Petrus staan jong mense, trek aan die kleed van nederigheid, staan in mekaar se diens. God is teen die wat te veel van hulle self dink, maar die wat besef hoe afhanklik hulle van die Here is, aan hulle gee hy genade. Nou ons weet in die Bybelse tyd was die woord van die koning wet. Hy was baas en almal moes hom gehoorsaam. Skryf vandag nog baasspelerige mense wat dink en glo hulle is belangriker as ander. Nee, ouens, die leier moet wees soos een wat dien. En dit sluit die konings en die presidente in. Ons lees in Psalms, hierdie bose mense is te trots om God te soek. In al sy voorbereiding en beplanning is daar geen plek vir God nie. Hy wat kwaad doen, sê vir homself, God het vergeet en hy kyk tog nie, hy sal dit nooit raak sien nie. Ons lees ook, hoogmoed lei tot ondergang. Hooghartigheid kom net voor die val. In Daniël 5 lees ons van Nebukadnesar, wat hoogmoedig en verwaand geword het, en hy is van sy troon afgesit, en sy eer is van hom weggeneem. Hy het soos 'n dier geword, totdat hy erken het God regeer oor die hele wêreld. Jesus is ons 'n baie mooi voorbeeld van 'n dienaar. Hy het sy eie disippels se voete gewas. Hy wat die koning is van hemel en aarde. Hy sê self, hy het nie na die aarde toe gekom om bedien te word nie, maar om te dien. En hy het aan die kruis gesterf, weet ons, sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Ons lees van Haman in die Bybel, wat nog gehad het, almal moes voor hom neerkniel, omdat hy die eerste minister was. En hy is later aan dieselfde galg opgehang, wat hy vir Mordegaai gebou het. Nou, daar is baie voorbeelde van mense wat dienaars was in die Bybel. Die profete, soos Samuel en Elia. Ons lees van Johannes die Doper, Moses, Josua, Jona, Paulus en Jesus se disippels was almal dienaars wat geluister het na die Here. Om 'n dienaar te wees beteken nie jy moet swak wees en moet almal saamstem nie. Jy mag natuurlik sê wat jy voel en dink, ouens. Jy mag jou eie mening hê, maar ons doen alles in liefde. Ons kyk nie neer op iemand nie. Ons beledig of maak iemand nooit seer met woorde of dade nie. Ons is nooit hoogmoedig of arrogant of afskouerig of 'n groot kokkedoor nie. Ons is nooit neus in die lug en met 'n houdingkie van ek is beter nie. Dienaar is altyd betroubaar. Ons gee God altyd die eer. 'n Dienaar blaas nooit op sy eie beul nie. Hy stel ander se belange bo sy eie. Hy luister na mense as hulle praat. Dit is dienaars wat besig is
om God se koninkryk uit te brei. Kom, ons wees dienaars. Kom, ons word minder, sodat God meer kan word, ouens. Kom ons bid saam. Baie dankie, Hemelse Vader, vir die voorreg om dienaars te wees. Gee dat ons U altyd sal dien en dat ons minder sal word, sodat U meer kan word. Ons vra dit in Jesus se naam. Amen. Onthou, ouens, die staan vir dienaars. Kom ons wees dienaars. Tot ziens.